Baie dankie dat jy inskakel. Is so lekker om saam met jou ook stil te word en ons so onsself in die Here se teenwoordigheid te bevind. 'n Belofte en die hoop op 'n belofte is dit wat die weg wys na nuwe lewe. Hierdie hoop of hierdie belofte wat maak dat 'n mens 'n onbekende sal invaar. Dink aan die verhaal van Abraham. Uiteindelik ook later Moses se verhaal van waar hy 'n volk uit slawerny uit wegneem. En die merke te sien of die rigtingwysers te sien wat wys na nuwe lewe, lê diep opgesluit in hierdie belofte van God. Hebreërs 6 vers 13 sê God, toe God aan Abraham die belofte gemaak het, het hy niemand groter as hy self gehad by wie hy dit met 'n eed kon bevestig nie. Daarom het hy dit met 'n eed by homself bevestig en gesê: Ek sal jou beslis ryklik seën en jou 'n baie groot nageslag gee. En so het Abraham dan, nadat hy geduldig gewag het, gekry wat aan hom beloof is. Nadat hy geduldig gewag het, het hy gekry wat aan hom beloof is. En dan hierdie belofte skryf die Hebreërs skryf en sê in vers 19, hierdie hoop wat in ons leef, of hierdie hoop is, besit ons as 'n veilige en onbeweeglike lewensanker wat agter die voorhangsel vas is. 'n Onbeweeglike lewensanker is hierdie belofte of die getrouheid van God. Hierdie woorde en gedagtes, die kry ons by Henri Nouwen in sy boekie The Wounded Healer. En die vraag is wat ek en jy oor nadink hierdie week: watter belofte motiveer vir my om in die rigting van nuwe lewe te stap, die onbekende in? Dit mag dalk wees dat dit gepaard gaan met moeilike omstandighede, dat jy eintlik groot uitdaging en 'n groot, dit amper soos 'n berg voor jou wat jy in die gesig staar. Maar wat is dit? Wat is daardie beloftes wat jou motiveer om nuwe lewe raak te sien? Mag die Here vir my en vir jou ons oë oopmaak om dit ook so te beleef. Dankie, o Here, dat U vir ons kom gestand doen dit wat U ook sê. Dat hierdie verbond met Abraham en dat dit onbeweeglik is. Hierdie wanneer U Uself aan mense verbind. Here, mag dit ook so wees dat ons in hierdie beloftes 'n nuwe lewe tegemoet stap. Ons bid dit in U naam. Amen. Seën vir jou en voorspoed ook in hierdie week. Ons gesels weer.